Hallo maatjies, kom ons sing een paar liedjes, die wat ons altijd in die ochtend voor klas sing, dat allemaal net rustig kan raak en ons vir juffrou een drukkie kan gee. Nee, kom ons ding op, doen om gauw gauw. Doen jou deel, hou bij elke reel, groet jou bierman, eer die stierman, plant de boompie, volg jou droompie, burgers van ons land, wees er jou in hand. En nou vir ou Ronnie Regverdig. Ronnie Regverdig het een plan, wat ze goeie plan. Hou bij die rails en gelijk op deel, dan kan ons lekker speel. Weer een keer. Ronnie Regverdig het een plan, wat ze goeie plan. Hou bij die rails en gelijk op deel, dan kan ons lekker speel. Doe nou wat die Bijbel vir jou sê, nee, maaikies en goedjes ook wel hê. Doe nou wat jij sê, jij zal. Jok nie, dan krijg jij een bel. Ach, hierdie is vir jou baie mooi. Ek is baie, ek is baie, speciaal, speciaal. Niemand lyk soos ek nie, niemand lyk soos ek nie. Ja, dis waar, ja, dis waar. Ek is baie, ek is baie, speciaal, niemand is soos ek nie, niemand lyk soos ek nie, niemand lyk soos ek nie, ja, dis waar, ja, dis waar. As sy weer kom, kom haal hy sy parels, haal sy parels, draai hy parels. Kom ons sing hom net weer. As hy weer kom, as hy weer kom, kom haal hy sy parels, haal sy parels, draaie parels vir Jesus se kroon. Ja, die kinder gesiggies, soos die sterre se liggies, is die hemelse parels vir Jesus se kroon. Ach jylle, dit was nou vir my baie lekker, jylle moet soet wees. Ek hoop jylle daar die mekaar story van ek is baie verstaan. Ons noem dit, ons sing in kanon. Maar ek het die juffrou ons verras, het nie geweet, ek gaan dit doen nie. Weet ek hulle. Dis mos juffrou Wyna daai. Dis lekker dag, maats. Bye. Bye.